Goeiemôre. Baie hartelijk welkom bij hierdie erediens van Lux Mundi. Ons is bezig met het thema oor Beautiful Living. En ek wil vanmôre saam met u daarna kyk vanuit Jakobus 3. Jakobus 3, daarvan af vers 13. Is daar een wijze en verstandige mens onder julle? Dan moet hij dit doen door sy goeie gedrag en door dade wat van nederigheid en wijsheid getuig. Terwijl daar bittere naijver, selfsug in julle harte is, moet julle nie daarmee spog dat julle wijsheid het nie. Want dan praat julle nie waarheid nie. Die soort wijsheid kom nie van bo nie, maar is aards, sinlik, duivels. Want waar daar naijver en selfsug is, kom daar wanorde, allerhande gemene dade. Maar die wijsheid wat van bo kom, wat van God kom, is allereerst sonder bybedoelings. En verder is dit vredelievend, inskikkelijk, bedagsaam, vol medelye en goeie vrugte, onpartijdig, opreg. Hierdie wijsheid bring jou in die rechte verhouding met God en jy moet dit gebruik om vrede te maak. Nou, Jakobus praat van twee maniere van lewe. Van een goeie manier van lewe, beautiful living, en dan die teenoorgestelde daarvan is een ugly living, een lelike lewe. Nou, wie van ons het nie al hier die lelike kant van die lewe ervaar nie? Misschien in jou huwelik? Ek kon nooit dink dat hy of sy dit aan my sou doen nie. Of misschien is het ouders en kinders, waar die kinders sê, dit wat hulle aan my gedoen het, bly my hele leven lang bly by my. Ek sukkel om dit te verwerk. Of wat kinders aan ouders doen, dat die ouders sê, na alles wat ek opgeoffer het, na alles wat ek vir my kinders gegee het, ek het myself gegee. En dit is hoe hulle my hanteer. Is daai spreekwoord waar wat sê, een ouer kan vir 10 kinders sorg, maar 10 kinders kan nie vir een ouer sorg nie. Of miskien is dit die werksplek, die politiek by die werk, wat jou onderkry, wat jou seer maak. Maar dis nie waar oor Jakobus wil praat nie. Jakobus wil nie oor die werksomstandighede praat, hy wil nie oor die huishoudings praat nie, hy wil nie oor die politieke ry by die werk praat nie. Hy praat oor sy kerk, sy gemeente, sy leiers, sy lidmate, en die wijze waarop sommige leef, en die impak wat het op die gemeente het. Nou is sy bekommernis nie ongegrond nie, want dit het regtig onder die gemeentes in die vroeë kerk voorgekom. Dink byvoorbeeld aan Galasiërs, waar Paulus skryf, julle vreet mekaar op, en dit in die naam van wijsheid. Of Korintiërs, alles wat daar aangegaan het, of Johannes' gemeentes. Dit was nie een mooi voorbeeld van beautiful living. Nou, enige iemand wat die kerkgeskiedenis ken,
sal agterkom, die kerk het nie een mooi geskiedenis nie. Maar miskien moet jy nie eers so ver gaan soek nie. Miskien moet jy by jou eie gemeente kyk. Dat jou eie gemeente nie een mooi geskiedenis het nie, maar van stryd, van konflik, van kwaadpratery, van geskinder, van agteraf wees. Miskien is dit nie jou gemeente nie, maar miskien is dit jou buurgemeentes waarvan jy kennis dra, waar jy dit raak sien, waar die gemeentes nie beautiful leef nie. Ach, miskien moet jy nie so ver gaan soek nie. Miskien moet jy by jouself gaan soek. Miskien is jou lewe dalk nie een voorbeeld van een lewe wat gelei word met die wysheid van bo nie. Jy hoor mense sê, is dit hoe kerkmense lewe? Is dit hoe mense in die kerk met mekaar omgaan? Is dit hoe mense wat sê, Jesus het hulle gesterf, hulle het bekeerd, maar hulle lewe so? Soos Gandhi gesê het, ek hou van hulle Christus, maar nie van sy volgelinge nie. Het jy ook al, kom ons wees eerlik met mekaar, het jy ook al jou kop laat sak oor wat in jou gemeente aan die gang is, of hoe gelowiges optree in skaamte en vra, maar Here, hoe is dit moontlik? Geen wonder dat so baie mense die kerk verlaat nie. Dat mense sê, ek en my huisgesin sit liever sondagoggend voor die TV en ons skakel die godsdienst daaraan as om in die kerk te gaan sit waar ek weet die en daar en daar sit en hulle skyn hulle. En daar is boeke wat verskyn, soos, Here, wat moet ek maak met my kerk? Of, gaan soek God buiten die kerk? Daar is een onvergenoegdsaamheid, en een stuk ongeloofwaardigheid, wat mense oor die kerk het. Nou, is dit so dat hy skryf hier die ugly living wat in sy gemeente aan die gang is? Nou, ugly living in sy gemeente is onder sy leiers en sy lidmate, onder die gelowiges. En dan kom Jakobus nou en hy stel hier die twee lewenswyses teenoor mekaar. Vers 13, 17 en 18, mense wat leef met die wysheid van God, en dan, vers 14 tot 16, mense wat lewe volgens die wysheid wat aards is, wat onchristelik is, wat sinloos is, wat duivels is. Vers 13, so begin hy. Wie is werklik wys, vra Jakobus? He must prove that he is wise. En hoe moet hy wys, dit bewys dat hy wys is? Dan sê hy, deur sy goeie lewenswyse. So vertaal die blye boodskap dit dan ook. Wie onder julle het lewenswysheid en begrip? Wel, die persoon wie se optrede van 'n goeie lewensstyl getuig. Nou, die bewys van ons gedrag en die wyse van ons lewe. Wil dit weer sê, oor ons gedrag en die wyse hoe ons lewe is die finale
toets. Vir ons oprechtheid, ons echtheid, die waarheid en geloofwaardigheid van ons woorde en dade. Dit kom na vore in hoe ons leef. Nou begin Jakobus deur hierdie lelike lewenswyse aan te spreek. En hy sê, daar's twee uitstaande kenmerke van hierdie type van lewenswyse. Dit is bitter jaloesie, of beter vertaal met fanatiese ywer en selfsugtige ambisie. Nou vraag ek myself af, nou hoe kom Jakobus by hierdie fanatiese ywer en selfsugtige ambisie uit? En dan as jy net so 'n bietjie gaan terugkyk, dan kom jy agter die kerk het 'n ooraanbod van leraars gehad. En hoe word jy 'n leraar? Jy versamel vir jou 'n gevolg. En hoe doen jy dit? Met strydgesprekke. Jy vat 'n onderwerp wat omstrede is en dan sê jy 'n argumentasie. En in hierdie strydgesprek, as jy dan wen, het jy geloofwaardigheid en het jy 'n gevolg wat rondom jou is. Dit gee vir jou status, maar ook finansiële versorging. Ook dat hulle finansieel na jou kyk. Nou kan jy dink as dit aan die gang is in die gemeente, dat dit lei tot partyvorming en skeuring in die gemeente. Daarom sê Jakobus, ons moet baie mooi dink oor ons eie motiewe en die uitwerking van ons dade in die gemeente. Kom dit regtig van God af? 'N mens kan jou so maklik self mislei. O, ek doen hierdie goed opreg. Ek doen dit vir die Here. Ek het geen bybedoelinge daarmee. Dis ek het 'n opregte motief. Maar as jy nie ook al ontnigter oor die uitkoms van jou dade nie. Dat jy vir jouself sê, maar ek het dit nooit bedoel nie. Ek het dit nooit voorsien nie. Ek het nooit geweet dit gaan by daardie punt uitkom nie. Nou sê Jakobus, as jy wil regtig weet of jy met die wysheid van bo leef en of jy te doen met die wysheid wat aards is, dan moet jy gaan kyk na die vrug daarvan. Wat is die gevolge daarvan? Wat is die resultaat, die uitkoms? As dit van bo is, is dit 'n optrede, my en jou optrede, bring dit heelheid. Bring dit genesing, bring dit rustigheid, bring dit vrede, of bring dit konflik en stryd en bittere naaiwer en jaloesie na vore. Want, nou sê hy, hierdie godsdienstige ywer, wat eintlik beteken fanatiese ywer, waar jy sal sê, jy het dit mos gehoor, ek sal sterf vir hierdie waarheid, ek sal veg vir hierdie waarheid, dis die type wat hier ter sprake is, maar dit is nie een ywer vir God nie, dit kom uit selfsugtige motiewe. Nou hoe kom Jakobus dan? Wel, hy haal hierdie woord uit die politieke arena uit. Waar in die politieke arena politieke ambisie en geknoeiery en selfsug aan die orde van die dag was. Nou sê hy, maar dit is aards, dis wêreld. Dit is nie wysheid van bo
Jy kan dit nie inbring in die gelowiges nie. Dis aards, dit kom nie van bo, dit kom nie van God nie. En nou moet ek en jy al slag mooi nadink hier hoor, want hoeveel goed word gedoen in die naam van die Here? Omstrede goed word gedoen in die naam van die Here. Wat de mens net verstom slaan. Dink my voorbeeld aan die vliegtuie wat in die Tweetoring gebouw in New York vastgevlieg het. Hier is nie ware wijsheid nie. Hy gebruik dit op een baie besondere manier om dit af te wijs. Hy sê, dis aards. Het is ongeestelik. Kom van die duivel af, nie van God af. En wat is die uitwerking daarvan? Die vrug daarvan? Dit leidt tot wanorde, algemene, allerlei gemene dade en onderduimsheid. Daarteenoor kom die wijsheid van God, die wijsheid van bo. En daar twee uitstaande kenmerke van die wijsheid van bo. Goeie gedrag en sagmoedigheid. Nou, met die sagmoedigheid staan Jakobus radikaal teenoor die Griekse sosiale samenleving. Want die Grieken het sagmoedigheid nie as 'n deug gesien nie, nie as 'n manier van goed optree, reg optrede, korrekte doen nie, maar as 'n swak eienskap. Dit is as 'n skande beskou. Jakobus sê nou, die belangrikste kenmerk en optrede van 'n Christelike lewe is goeie gedrag en sagmoedigheid. En dan maak hy nou 'n loflied oor hierdie wysheid van bo. Waar 1 Korintiërs 13 'n loflied oor die liefde het, oor die liefde het, het Jakobus 'n loflied oor die wysheid. Die wysheid wat van God kom, maak dat 'n mens die volgende karakterkwaliteite het. Rein. Bedoelende, dit het geen bybedoelings nie. Suiwer, eg, opreg. Sodat as jy met die persoon voor jou praat, jy weet, hierdie Christen wat hier voor my staan, is echt opreg suiwer. So'n persoon is vredelievend. Het nie 'n vechtende houding nie. Is nie 'n kapokhankie, wat maar net 'n geveg wil soek nie. Maar inskikkelik. Dit lei tot bedagsaamheid. Om te luister na 'n ander persoon, sonder om die persoon aan te val. Dit wil eerder vertroue skep as wantroue. En hy sê, jy word ervaar as 'n mens vol medelee, vol omgee en opregtheid. En opregtheid is die teenoorgestelde van valsheid, skynheiligheid en geheime agenda. So lyk 'n lewe onder leiding van die wysheid van bo. So is die uitkoms daarvan. En die uitkoms sê vir ons in vers 18 is 'n lewe van geregtigheid. Die vrug wat so 'n lewe oplewer is geregtigheid. Dis die soort lewenswyse waarvan God hou. Want hy bedoel hier met geregtigheid, 'n etiese geregtigheid.
Dis die soort lewe waarvan God hou. Amen. Kom, ons gaan saam bid. Ek wil hê jy moet jou oë op die oomblik toemaak. Vir 'n oomblik rustig word en nadink. Is daar iets wat die Here vanmôre vir my gesê het? Of is daar iets wat ek dalk vanmôre vir die Here moet sê? En dan kan ons saam hierdie gebed van Franciscus van Assisi bid. Heer, laat die vrede deur my vloei. Waar haat is, laat ek daar u liefde bring. Laat ek in pyn en smart vertroostend wees en krag gee deur geloof in u, o Heer. O Heer, help my om altyd so te leef, om ander hoër te ag as myself, ja, om lief te hê ander bo myself en ook eerder te gee as te verwag. Amen. Ons gaan nou ook hierdie lied saam sing, maar ek wil hê jy moet dit as 'n gebed vanmôre saam sing. Waarin jy jouself vir die Here gee. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader, die bystand en die troos van sy Gees gaan saam met u. Amen. Laat ek daar die liefde bring. Laat ek in pyn en smart vertroostend wees en krag gee deur geloof in U, o Heer. O Heer, help my om altyd so te leef, om ander hoër as myself te en ook eerder te gee as te verwaag. Laat hier die vrede deur my vloei en laat ek hoop gee waar daar twyfel is. Ek wil u lig in duisternis laat skyn. Laat ware vreugde altyd uit my straal. O Heer, help my om altyd so te leef, om ander hoër as myself te ag, ja, om lief te hê ander bo myself. As te verwaag. Laat hier die vrede deur my vloei, leer my om ook soos u te kan vergeef. Maak my bereid om aan myself te staan, dat ander u al my